Die impak op my familie is, my vrou was verskriklik bekommerd. Ons is nou al redelik aangestap in jare, so sy was baie, baie, baie bang dat ek sou doodgaan. My naam is André Joubert. Ek is 66 jaar oud. Ek het op die 28ste November 2022 'n hartaanval gehad. Hulle het 'n angiogram gedoen en 3 stents ingesit. Die hart is nou net 48% aktief. Een van die toetse wat hulle toe gedoen het was die PSA-telling, wat jou prostaat se gesondheid toets. Myne was deur die dak gewees. Amper 24 die telling. Normaal is 4. Hy het my ondersoek en gesê nee, ons sal definitief moet 'n biopsie doen. Die uitslag van die biopsie was dat daar kanker in beide van die dele van die kapsule van die prostaat was. Toe het hy ook vir my gesê dat die urinevloei is nie sterk genoeg nie en enige behandeling wat daarop volg, gaan dit nog vererger. So ek moes toe weer ingaan vir 'n skraap van die prostaat, sodat die pypie waardeur jou urine kom groot genoeg is en nie te veel geaffekteer gaan word deur die behandeling nie. Die MRI het toe bevestig dat daar was verspreiding van die kanker gewees. Ek het toe gegaan vir die bestraling, is daar 28 behandelings gewees. Neeweffekte van die bestraling, nogal heel erg, baie moeg, diarree. Maar die personeel by die radiologie departement was absoluut fantasties. Hulle het jou so op jou gemak gestel en jou soos 'n mens behandel. Nie net iets wat inkom en vinnig deur 'n masjien gestoot moet word nie. So ek gaan nog so elke nou en dan, omdat ek gereeld in die omgewing is, gaan sê ek net hallo daar by die radiologie departement. Die laaste PSA-telling was 0.02, wat die laagste is wat hulle moontlik die toetse kan doen. So daar is 'n hengse verbetering. Was maar 'n redelike skrikwekkende ondervinding gewees, maar op hierdie stadium van die wedstryd is alles goed en die gesondheid is goed. Mense wat weet dat daar familiegeskiedenis van prostaatkanker is, moet maar baie gereeld gaan vir hulle toetse en ondersoeke om seker te maak die prostaat is nog in 'n goeie werkende posisie.